Goeiemôre en baie welkom hier by ons oggendoordenkend tyd saam. Nou ons is hierdie week besig met die ritme, daai prentjie van die mannetjie wat so afloop by die trappe, die fondasie van God is koning, alles behoort aan hom en ons is deel van sy koninkryk en ons moet 'n afwaartse lewe begin te lewe. Skrif wat ek vandag vir jou wil lees is Psalm 24 vanaf vers 1 af. Hy sê 'n Psalm van Dawid. Die aarde en alles wat daarop is, die wêreld en die wat daar woon, alles behoort aan die Here. Nou hierdie skrifte is een van daai, kan ek sê, wake-up calls. Weet ons dink alles behoort aan ons, né? Ek het so hard vir goed gewerk. Ek het dit bymekaar gemaak. Ek het dit gaan soek. Ek het dit gaan koop en nou is dit in my huis en dis myne. Ek dink ek en jy weet as ons eerlik is, niks behoort aan ons nie. Nee, daar's nie 'n treilertjie agter aan die lykswa wat die goed saam met ons vat in die grafe nie. Niks gaan saam nie. Alles behoort aan God. Alles is syne. En hierdie Psalm leer ons om met daai denke te leef. Niks is myne nie. Alles is in God se diens. Wat is daar waaraan jy dalk te veel vashou? Wat jy vandag moet besef, alles is God se. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, help ons om te besef, alles behoort aan U. Alles wat ons het, het U net vir ons geleen. En ons moet goeie bestuurders wees daarvan. Help ons om met hierdie waarheid te leef, Here. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Ek wil jou nou nooi om te gaan kyk op ons webtuiste, diewoord.tv. En ons het so 'n interessante oefening nogal vir hierdie week uitgewerk, wat jou kan help om vas te stel, wat is alles God se en wat is alles joune? Gaan kyk gerus op diewoord.tv, ritmes van die lewe en doen die oefeninge saam met ons. Goed gaan, tot môre toe.